Goedemorgen vrienden, het is vandaag dinsdag 22 juni 2021. Vrienden, ik wil vir julle voorhou vanochtend hier uit Psalm 34 uit. Psalm 34 vers 18 tot en met vers 20. As die regverdig is om hulp roep, hoor die Heere hulle en red hy hulle uit al hulle benauwdhede. Die Heere is nabij die gebrokenis, hy help die moedelooses. Al word die regverdige ook deur hoeveel rampen getref, die Heere red om uit allemaal. Vrienden, dit is een psalm van David. David wat hierdie nou verhouding met God het, wat altijd samen met die Heere beweeg, vrienden, wat aan die Heere vasthou. Kom, sê dit vir jou en vir my en weet verseker dat die Heere by jou is, dat hy jou help wanneer jy moedeloos is. Vrienden, misschien moet jy vir jou een stoel vat en daar neersit by jou in die kamer, want ons is visuele mense. En as jy moedeloos is, trek om langs jou bed, sit jou hand op die stoel. Sê, Heere, ek weet, jy is hier by my. Ek moet dit een stoel hê, wat vir my bietjie meer sigbaar is. Heere, ek kom met jy kom praat, en kom praat jy met die Heere. Vrienden, ek sê weer vir julle, kry vir jou een bakkie met water, doopwater. As jy moedeloos raak, vat die water, sit dit op jou, handpalm, herinner dat God vir jou verantwoordelikheid aanvaar het. Vat die brood, die nagmaal in die wijn, die brood in die wijn, vat die broodjie, eet dit, herinner jou aan Godse liefde. Steek vir jou een Christuskers aan, sê dat die opstanding is al levende hoop, en die wind kan vir jou die heilige symbool van die Heilige Gees wees. Die Heere is by jou, moenie moedeloos raak, jy hou in hom vas, hy hou jou vas, vriende, alhoewel ek jou op die keer los, ne, weet hy hou jou vas. Mag jy dit so ervaar, al word die regverdige ook deur hoeveel rampen getref, die Heere red om of haar uit allemaal. Vrienden, mag daar vir jou genade en vrede en oorvloed wees, omdat jy God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Amen. Vrienden, soos ek inderdaad gesê het, ons is klaar met die Oud Testament, maar het is ons interessant, as jylle altyd een vertooning gaan kyk, een muziekvertooning, dan is hom ons altyd so 'n paar encores of encores, wat noem jy dit nou net, want die mense klap panne en dan het die sangeresse of die sangers of die groep wat optree, het hulle altyd so, het hulle so reggemaak vir so 3, die mense 2 of 3 sulke encores wat hulle dan nou kom en hulle dan nou half net so half dan nou weer optree en dan is die hele ding klaar, hè. Nou vriende, ek het so 3 sulke encores wat vir my in die Ou Testament uitstaan en daarmee gaan ek dan volstaan die volgende 2-3 dae en dan gaan ek aan die Nuwe Testament toe, maar vriende, so verhale wat my amper al vir my ongelooflike verhale is wat die uitstaan. En die eerste een wat ek met julle wil deel, gaan die verhaal wees net van Josef, vriende, en ek gaan nie, julle ken die verhaal van Josef, en ek wil vir julle dan net lees Genesis 45, vriende, vanaf vers 1 tot vers 13, julle ken die verhaal waar Josef, die dromer was, die drome gehad het, sy broers, baie kwaad vir hom geraak het, omdat hy eindelijk gesê het, dat hulle buig voor hom, hy het nie die drome verstaan nie, sy broers het nie verstaan nie, maar het moes eindelijk vooruitgewys daarover, dat hy die onderkoning in Egypte land sou wees, nie? En as, op grond van die drome, en sy arrogantie waar hy gesê het, die sterre, en die maan en die son buig voor hom, en gerwe buig voor hom, en alle goed buig voor hom, het hulle op die ouwe einde, was hulle net vir hom, en hy was mos voorgetrek deur sy pa, en op die ouwe dan het hulle mos nou in die put gegooi, maar hom is doodmaak toe in die put gegooi, verkoop aan die slawehandelaars Egypte toe, Potifar se huis beland, een vrou wil hom verlei, hy kon nie, hy het gesê, hy kan nie, teen God sondig nie, sy het gesê, maar hy wou haar leed aan doen, hy is in die tronk gegooi, daar het hy die bakker en die skinker ontmoet, vir hulle drome uitgelees, wat hy by Farao gekom, toe hy drome gehad het, onder koning geraak, om dan te voorsien in die behoeftes van die Egiptenare. En deur dat hy onder koning geraak het, en hy in beheer geplaas is, vriende van die kosvoorraad, wat hy moes voorsiening maak vir die 7 maarjare, was hy dan in a baie groot en invloedryke posiesie gewees. En in die tyd met die hongersnood kom sy broers daar in Egypte toe, want hy het gehoor daar is kos, en het hulle wou om kos koop, en dan loop hulle inderdaad dan nou vas, teen Josef, glad nie herken nie, nie geweet nie, en raak het inderwaarheid, waar hulle voor hom kom buig, in die al die drome wat hy gesien het, en dan kom ons by Genesis 45.
Josef kon homself nie langer bedwing voor die mense wat hom bedien het nie. Hy het hulle allemaal beveel om van hom al weg te gaan en daar was van die wat hom gedien het nie een by hom toe hy hom aan sy broers bekend gemaak het nie. Hy het so hard gehuil dat die Egiptenaars en die mense en die farao's op 'n luister het gehoor het. Toe sê Josef vir sy broers, ek is Josef, leef pa werklik nog. Sy broers kon hom nie antwoord nie, hulle was te bang vir hom, maar hy het vir hulle gesê, kom na my toe, en toe hulle nader kom sê hy, ek is julle broer Josef, julle het my verkoop, en ek is Egipte toe gebring. Maar julle moet nou nie sleg voel of bang wees nie, omdat julle my verkoop het, want God het my voor julle uitgestuur om lewens te red. Dit is nou maar die tweede jaar van hongersnood in die land, daar lê nog 5 jaar voor waarin daar nie geploeg of geoes sal word nie. Skies toch, God het my voor julle uitgestuur om vir julle in oorblysel in hierdie land te laat oorbly, om julle aan die lewe te hou en so dat baie aan die dood sal ontkom. Dit is nie julle wat my hierheen gestuur het, maar God. Hy het my laat aanstel as die farao se raadgewer en as bevelhebber oor sy huis en as regeerder oor die hele Egipte. Gaan dadelik na pa toe en sê vir hom, so sê pa se seun Josef, God het my aangestel as regeerder oor die hele Egipte, kom na my toe, moenie talm nie, kom bly in die Gosenstreek, dan is pa naby my, pa en pa se seuns en kleinseuns, die kleinvee en die grootvee, en alles wat pa besit, ek sal vir pa daar onderhou, want daar lê nog 5 jaar hongersnood voor. So sal pa nie verarm nie, pa en pa se familie, en almal by pa, julle sien self, ek en my broer Benjamin sien dit ook, dis ek wat met julle praat. Julle moet vir pa vertel van al my mag hier in Egipte en van alles wat julle gesien het. Maak gou en bring vir pa hierheen. En dan gaan vertel hulle vir Josef wat gebeur het en dan het antwoord, het sê, kom die laaste sin van, laaste 2-3 sinne van die Genesis 45 staan soos volg. Jakob was stom geslaan, hy het hulle nie geglo nie. Toe vertel hulle vir hulle pa alles wat Josef vir hulle gesê het, en eers toe hy die waan sien wat Josef gestuur het, om te kom haal het, het begin belangstel. En hulle pa Israel het gesê, ek verlang niks meer nie, my seun Josef leef, en ek wil hom net sien, voor ek sterf. Is nie mooi verhaal, he vriende, amazing verhaal. Hierdie verhaal is een van my geliefkoeste verhale in die Ou Testament. Vriende, dat daar gebeur baie keer met jou en met my goed, wat ek en jy nie verstaan nie. Vriende, ons kan dit nie voor die tyd verstaan nie, ons kan dit wel in retrospect verstaan. En dit is vir my so ongelooflike verhaal, hierdie verhaal van Josef, wat precies dit uitbeeld, dat in ons lewe, vriende, ook met die pandemie, vriende, wat kan ons sien? Ek bedoel, dit lyk, klink en voel vir jou en vir my, of ons as Josef in 'n put gegooi is, met al die onsekerheid, die bangheid. Ons word weggevoer deur die slawehandelaars naar 'n vreemde land toe. Al die onsekerheid wat daar is, het lyk asof die Here nie daar is nie. Dit lyk asof ons net van sleg na slegter gaan, hè. En dan, vriende, kom dit in die verhaal van Josef, toe hy terugkyk en op jou onderkoning is en in jou en my lewe ook, dan sien ons, maar die Here het 'n baie fyn, gedetailleerde plan gehad, vriende. Deur dit wat in die wêreld gebeur, hè. Ek weet nie hoe dit werk nie, vriende, my kop is te plat. Ek weet net dat die Here deur al hierdie goed werk, vriende, hy werk deur dit wat gebeur met jou en my. Ek sal dit nooit vir julle sê, en dis nou maar my opinie, dat ek dink dat die Here dat hy dit sê, dit moet so gebeur nie, nee. In die geval van Josef, as ons daarna kyk, het hy dit inderdaad so beplan. Ons kan nie anders daarna so kyk nie, anders hoe sou Josef inderdaad uitgekom het in Egipteland. Hy sou nie anders kon uitkom as God nie, liewe vriende, op die ou end om laat op die ou end in die put beland het nie. Sy broers gebruik het om in die put te gooi, gebruik het dat hulle weggevoer word Egipte nie. Hoe sou hy ooit in Egipteland uitgekom het? Hy sou nie, nee. En dit is wat Josef kom sê, dit is mos nou waar my kop nou maar plat raak, wat ek maar net sê, ek dink in retrospect die Josef nou daar is en die hongersnood kom met die besef, maar okay. Die Here het 'n baie fyn plan gehad om hy so te plaas, en toe sy broers opdaag, het hy besef, maar okay, dit gemaak het my broers en my pa se lewens, my kom ons amper sê, my nasie, Israeliete,
sy voorgeslagte daardeur, of sy nageslagte daardeur gewaarborger word, omdat ek het is, o ja, nou sien ek dat God het my hierna toe gestuur. En vriende, is dit nie amazing wat hy beleef nie, ne? Dat hy kon beleef het om te sien, maar daar was 'n plan waar hy moedeloos was, en hy nie geweet het wat gebeur en wat is besig om met hom te gebeur. Hy besef hy nou, maar dit was die Here gewees, en waar hy dan op die ouene vir sy broers kon sê, julle moenie nou bang wees nie, want God het my voor julle uitgestuur om lewens te red. Vriende, is dit nie 'n absolute ongelooflike amazing verhaal nie? Vriende, God is baie keer in ons lewens, of dit die lewe self is wat met ons op pad stap en God die lewe gebruik. En vriende, soos Paulus op die eind sê, wat alles werk in goede mee vir hom wat hy lief het, dat hy dit gebruik, of hoe dit ook al sê, dat hy dit so fyn beplan. Ek sê julle, my kop is te plat daarvoor, ek verstaan nie die goed nie. Maar wat ek in hierdie verhaal net leer, liewe vriende, is dat God op 'n ongelooflike manier by jou my teenwoordig is, en dat tye wanneer dit vir ons hopeloos lyk, dat God op 'n ongelooflike manier, ek moet nie sê ongelooflik, kom ons sê eerder wonderlike manier, 'n wonderlike manier, betrokke is in ons lewens. Vriende, ek weet nie waar jy nou is nie, het kan wees dat jy voel soos 'n Josef in 'n put, maar dan wil ek vir jou kom sê, dink aan 'n Josef toe hy die onderkoning was, waar hy kon terugkyk op sy lewe en kon sien waar God om gebruik, waar God toegelaat het dat hy weggevoer word en in die tronk beland, waar hy toegelaat het dat dit gebeur, maar dat hy op die ouend in 'n posisie is waar hy inderdaad 'n groot verskil in mense se lewens kan maak, en dat God die persoon was wat dit so beplan het om ook vir sy broers te sorg. En vriende, ek glo ook dat God sekere goed toelaat, hy initieer dit, ja, hy laat dit toe, baie goed dink ek initieer hy uiteraard. En vriende, om ook in ons lewe dinge ten goede te laat meewerk, ook vir die wat die Here dit lief het. Dit is so, dis een van my verhale wat vir my regtig 'n anker verhaal is. Mag dit vir jou ook so wees, gaan lees dit weer, vriende. Dankie Here vir die verhaal van Josef, dankie dat ek my net hier leer hoe jy fyn beplan, en hoe jy eintlik deur iets wat tragies blyk te wees, 'n enorme uitkoms bewerkstellig. Here, dit is nie binne in ons bereik om sulke goeders te organiseer nie, maar u weet, u kan ver in die toekoms insien. Daarom gebeur iets nou, Here, wat ons nie altyd verstaan nie, maar wat ons wel in die toekoms sal kan verstaan. Dankie daarvoor. Ek wil julle wegstuur, mag julle God se liefde ervaar, mag julle God se genade in Jesus ervaar, mag julle God se teenwoordigheid in die Heilige Gees ervaar. Amen.